Lees ons uit die Ou Testament, luisteraars, 'n gedeelte uit Jesaja, hoofstuk 49, vanaf vers 1. Ek maak jou 'n lig van die nasies. Luister na my, eilande, gee aandag, nasies wat ver is. Die Here het my voor my geboorte al geroep, toe ek nog aan my moeder se liggaam was, het hy my op my naam genoem. Hy het my mond soos 'n skerp swaard gemaak, my in die skaduwee van sy hand verberg. Hy het my 'n skerp pyl gemaak en my in sy pylkoker weggesteek. Hy het vir my gesê, jy is my dienaar, jy is Israel, deur jou maak ek my mag bekend. Ek het gedink ek het my te vergeefs vermoei en my heeltemal verniet afgesloof. Maar die Here sal aan my reg laat geskied, met God sal my beloon. En nou maak die Here 'n aankondiging. Hy wat my in die moederskoot al sy dienaar gemaak het, om Jakob na hom toe terug te bring, sodat Israel nie meer verstrooi sal wees nie. Die Here het my 'n belangrike opdrag gegee, en my God gee my die krag om dit te doen. Hy het gesê, dis nie genoeg dat jy my dienaar is om die stamme van Israel te herstel en om die Israeliete wat gered is terug te bring nie. Ek maak jou 'n lig vir die nasies, sodat die redding wat ek bewerk die uithoeke van die aarde sal bereik. So sê die Here, die Heilige van Israel, sy verlosser, vir een wat diep verag is, wat deur die nasies verafskuw word en wat 'n dienaar van regeerders is. 'n Koning sal sien wat gebeur en sal opstaan. Leiers sal buig tot eer van die Here wat getrou is, die Heilige van Israel wat jou uitverkies het. Hulle sal nie langer honger of dors kry nie, vers 8. So sê die Here, op 'n tyd wat ek goed dink, het ek jou gebede verhoor. Op die dag wanneer ek wil red, sal ek jou help. Ek sal jou beskerm en jou my verbond met my volk maak om sy land te herstel, om sy verlate eiendom weer in besit te neem, om aan die wat gevange gehou word te gaan sê, gaan uit. Aan die wat in die donker opgesluit sit, kom uit. Hulle sal versorg word terwyl hulle op pad is, selfs of op kaal heuwels, sodat sal daar vir hulle genoeg wees. Hulle sal nie honger of dors kry nie. Die woestynhitte en die son sal hulle nie brand nie, want hy wat hom oor hulle ontferm het, sal hulle onder sy sorg neem. Hy sal hulle by die fonteine langs lei. Ek sal al my paaie berge maak, my groot paaie sal sonder opdraandes wees. Daar kom my volk van ver af, party uit die noorde en uit die weste, party kom in die land van die Siniete. Jubel, hemel, juig aarde, sing vrolik berge. Die Here het vir sy volk uitkoms gegee. Hy het hom ontferm oor sy volk wat in nood was. Hierdie gedeelte in Jesaja hoofstuk 49, die eerste 12 verse in die 83 vertaling. 'n Gedeelte wat begin met die opskrif, ek maak jou 'n lig vir die nasies. En vir elkeen van ons wat dit vanmôre hoor en lees, besef ons dat die woord tot ons spreek, nie tot iemand in die verlede nie, maar tot ons, tot my, tot jou, elke liewe luisteraar. Ook hier voor Kersfees sê die Here vir jou en vir my, ek maak vir jou, my, elkeen 'n lig wat moet skyn vir die Here se koninkryk op hierdie aarde. Hierdie gedeelte dan, Jesaja hoofstuk 49. Mag vir julle elkeen wonderbaarlike tyd wees. Hier voor Kersfees en tot met Kersfees. Lekker luister verder.